Soms is die inligting in ons werkstaat van so 'n aard dat ons nie data kan sorteer nie of dalk die subtotaal opsie gebruik nie. In daardie geval het Excel 'n opsie wat ons noem filter. So wat ek doen, weer eens ek bevestig net geen oopry en kolomme nie. En met filter is dit nogal belangrik dat ons opskrifte vir elke kolom het. So ek kyk, daar's 'n opskrif vir elke kolom, geen oopry en kolom nie. Ek kan enige plek binne my data 'n sel selekteer. Ek gaan na data en hier het ek die filter reeks knoppies. Die groot filter knoppie skakel ons filter aan. So kyk wat gebeur. Sodra ek dit selekteer, kry elkeen van my opskrifte 'n pyltjie wat ek kan selekteer en dan verskillende opsies kry. So wat ek nou kan doen is, ek kan vir Excel sê, ek stel belang net in die verkope departement. So ek gaan na die departement opskrif en hier sal ek dan 'n lys kry van al die departemente wat Excel vind in die departement kolom. So boonste knoppie af, ek soek niks, ek soek spesifiek net verkope. Skakel hom aan en okay, en daar sien ek net die verkope syfers. As ek dalk na meer as een departement wil kyk, kan ek sê goed, ek soek verkope en finansies. Daar sien ek die finansies en die verkope departement. Wat ek volgende kan doen is, ek kan net in my filter wat ons sê skoonmaak of kleur. Ek wil nie die filter knoppies afhaal nie, ek wil net al my data weer terugsien. So ek gaan terug na die filtreer groepie toe en daar is 'n kleurfilter met 'n eksie. Ek selekteer dit en ek sien al my oorspronklike data. Wat ook lekker is van die filterknoppie is, ek kan op meer as een kolom op 'n slag filtreer. Ek kan byvoorbeeld sê, ek wil net kyk na verkope in Portugal. Kom ons kyk of daar so 'n kombinasie is. Ek gaan na verkope. Ek gaan na streke, haal almal af en sê ek soek net Portugal en ja, daar is 2. Links onder op my skerm kan ek ook duidelik sien, hy het 2 van 33 records were found. So hy het vir my 2 uitgefilter. So ek kan in enige plek binne die data weer kies en net weer die filter kleur. Daar is ook interessante filteropsies op byvoorbeeld kolomme met syfers. Ek gaan na uitgawes en hier wil ek dalk wat ons noem 'n number filter doen en hier het jy baie opsies. Jy soek net 'n sekere bedrag of groter, kleiner as, kom ons sê greater than en ons stik in 90.000, 1, 2, 3, kom ons kyk wat gebeur en daar is net die bo 90.000. Goed. Kom ons kleur net weer ons filter. Byvoorbeeld aan die namekant. As hierdie dalk produkte was of kodes vir produkte, kan ek dalk vir hom sê, soek vir my enige naam wat EY in het. So ek kyk dadelik hier na rytjie 14 en daar's 'n EY in die Meyers. So kom ons kyk. Ek gaan daarna toe. Ek sê teksfilter en weer eens verskillende opsies. Begins with, ends with. Een waaraan ek belangstel is contains. So enige iets wat EY binne-in het. En ek eindig net met Kevin Meyers. Kom ons gaan kleur net weer die filter. Kom ons doen 'n meer interessante enetjie. Kom ons kyk enige iets met 'n RE. Ek gaan weer teksfilter, contains en ek sê enige iets wat RE binne in daardie kolom het en ek eindig met 7 van hulle. Daar's die RE daar, die RE daar. Elkeen van hulle sal 'n RE hê. Sodra ek klaar is, gaan ek terug en ek sê kleur die filter. Goed, ek hoop dit help julle ook om julle data maklik te manipuleer. Die filteropsie is 'n baie maklike metode om
te gebruik en te aktiveer. En weer eens later, as ons maar pivot tabelle kyk, sal ons sien dat pivot tabelle baie gebruik maak van die filter opsie.